Salams and welcome. Thank you for joining me in episode number 339 of the Afrikaans translation of the Holy Quran. En ons is nou besig met die Heilige Quran by Imam M.A. Baker. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahirrahmanirrahim. In the name of Allah, most gracious, most merciful. In die naam van Allah, die barmhartige, die genadige. Episode 339, hoofstuk 26, nie 25, 26. Die Digters, Surah 26, Ash-Shu'ara. Afdeling 3 van hoofstuk nommer 26, Moses en die towenaars. Ek wil net bietjie reg sit. Farao het aan die owerstes rondom hom gesê, hy is inderdaad 'n bedrewe towenaar wat verlang om met sy towerkuns julle uit jou land te verdryf. Watter raad doen julle nou aan die hand? Hulle het gesê, verleen aan hom en sy broer uitstel en stuur aankondigers na die stede, dat hulle elke bedrewe towenaar na u kan bring. Daarop is die towenaars bijeen versamel vir die afspraak op 'n vasgestelde dag. Dit was die dag van die fees, soos 'n public holiday, right? En dit is aan die volk gesê, sal julle ook by mekaar kom? Moontlik kan ons die towenaars volg, as hulle die oorwinnaars is. Toe die towenaars dus gekom het, het hulle aan Farao gesê, sal daar 'n beloning vir ons wees as ons die oorwinnaars is? Hy het gesê, ja, seker, bovendien sal julle van diegene wees wat baie na aan my is. Moses het aan hulle gesê, werp neer wat julle te werpe het. Toe het hulle al toue en stokke neergegooi en gesê, by die mag van Farao, ons sal die oorhand kry. Daarna het Moses sy staf neergewerp, en kyk, dit het hulle versinsels verorber. Daarna het die towenaars hulle op die grond neergewerp. Hulle het gesê, ons glo in die Heer van die wêrelde, die Heer van Moses en Aaron. Farao het gesê, julle glo aan hom, voordat ek julle verlof gee? Hy is seker julle leier, die persoon wat julle in die toorkuns onderrig het, maar julle sal dit weldra te wete kom. Ek sal sekerlik julle hande en julle voete aan teenoorgestelde kante afsny, en ek sal julle almal kruisig. Hulle het gesê, dis niks, ons sal waarlik na ons Heer terugkeer. Ons hoop dat ons Heer ons sonde sal vergewe, want ons is die eerste gelowiges. So that is 339, 340. Join me in the next episode, which is episode number 340 van die Heilige Quran. Lekker bly, alhamdulillah, rabbil alameen.